O, wat 'n vreugde in ons harte om na u kerk, o Heer, te gaan. Want hier kom almal wat u volk is, in u teenwoordigheid te saam. Genade en vrede vir jou, van God, ons Vader wat sy seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe gestuur het, van Jesus Christus die gekruisigde, en van die Heilige Gees wat ons ook aan die heilswerk, die versoeningswerk, die verlossingswerk van Jesus Christus kom verbind. Amen. Daarmee sê ek ook vir jou, goeiedag en baie welkom, en ek is bly dat ek ook hierdie geleentheid vandag saam met jou kan deel, dat ons saam rondom die woord van die Here kan wees, ook binne in hierdie lydenstyd. Die tema waaroor ek vandag met jou wil praat is, reg van toegang voorbehou. Nou, weet ek, jy het al by 'n saal gekom, of by een of ander venue gekom, en as jy so opkyk, dan sien jy, daar staan 'n teken wat sê, reg van toegang voorbehou. Dalk by 'n hek al, dat jy net gewoon nie daar mag ingaan nie. Alleen die toegelate persone het die reg om daar te kan ingaan. En dan wonder 'n mens hoe dit sou wees om ook deel van daardie geleentheid te wees. En hoe kry 'n mens toegang tot baie spesiale geleenthede en toegang ook tot die teenwoordigheid van God? Maar voordat ons uit die woord van die Here gaan lees wat vandag na jou toe kom, in Romeine 5 vers 1 tot 11, gaan ek eers saam met jou 'n gebed doen. Here, ons dank U vir U woord. Ons dank U dat die woord die waarheid is, dat dit ewig is, dat dit lewend is, dat dit vas is, dat dit waar is, dat dit doen waarvoor U dit ook gestuur het, en dat dit groot waarde het om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en die regte lewenswyse te kweek, sodat die man of vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Dankie dat ons in ons broosheid in U teenwoordigheid mag verskyn, in U teenwoordigheid mag lewe, daar mag wees elke oomblik van die dag. Ons prys U en ons loof U in die kosbare naam van Jesus Christus, deur wie dit alles ook vir ons moontlik gemaak is, en baie dankie vir die Heilige Gees wat dit ook waar maak, dit bevestig in ons harte en lewens. Amen. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vasstaan, en ons beroem ons op die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Maar dis nie al nie. Ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet, verdrukking bewerkstellig volharding, en volharding lei tot betroubaarheid, en betroubaarheid tot hoop. En die hoop beskaam nie, want God se liefde is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers op die regte tyd vir goddeloses gesterf. 'n Mens sal nie maklik vir 'n regverdige persoon sterf nie, al sou 'n mens dalk nog die moed hê om vir so 'n goeie persoon te sterf. God bewys egter sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Hoeveel te meer sal ons dan deur hom van die oordeel gered word, nou dat ons deur sy bloed geregverdig is. As ons, toe ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, hoeveel te meer sal ons deur sy lewe verlos word, nou dat ons met hom versoen is. Maar is nie al nie. Ons vind ons roem ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Reg van toegang voorbehou. Iets van daai bordjie wat sê, do not pass. Interessant dat as 'n mens by so 'n geleentheid kom waar mense by mekaar is en dat daar iets kenmerkend aan hulle is. Baie van hulle het van hierdie baie deesdae sulke leibande amper om hulle nekke en 'n kaartjie wat daarin is met die naam van die persoon. En dit sê, ek het die regte kaart en ek het die regte kode om by hierdie geleentheid te mag wees. En wanneer iemand so 'n area sou kom betree,
sonder die toepaslike kaart of die toepaslike kode, dan sou so 'n persoon verwyder kan word. Soms gebeur dit dat mense met geweld by 'n geleentheid verwyder word, wanneer jy daarop sou wil aandring om by 'n geleentheid in te gaan, waar mense by mekaar is. Veral wanneer daar baie belangrike persone teenwoordig is, want dan gaan dit ook oor hulle veiligheid, en dan gaan dit daaroor dat nie sommer enige ene gemerk word of geoormerk word as 'n baie belangrike persoon, 'n BBP nie. Maar iemand wat die regte kaart het, die regte kode het, hoort nie net daar nie. Want hy hoort mos daar. Hy hoort mos daar te wees. Dit beteken dat jy 'n uitnodiging daartoe sou gekry het en dat mense jou daar sou verwag. Maar aan die ander kant is jy ook goed genoeg om daar te kan wees. Maar is dit nie wonderlik nie, dat ek en jy die paleis, 'n besondere area kan betree, die paleis van die Skepperkoning, dat ons daardie area, ons as mense die teenwoordigheid van die Skepperkoning kan betree, dat ons in sy teenwoordigheid mag kom, dat ons in daardie belangrike teenwoordigheid mag lewe en mag wees en verskyn met al ons behoeftes wat ons mag hê. Dink baie aan die woorde van Psalm 24. Wie mag klim op die berg van die Here? En wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil. Nou as 'n mens dit lees, dan dink jy dadelik, ek kan kwaliek daarin in die teenwoordigheid van die ewige Here verskyn. Want reinheid van hande en gedagtes en optrede en woorde is daar kwaliek by enige ene van ons. Maar dan moet ons in die teenwoordigheid van die Here verskyn en daar lewe. In sy nabyheid kom. Want hoe gebeur dit? Dit het gebeur deur die versoeningsdood, die versoeningsdaad van Jesus Christus, die opstanding van Jesus ook, dat gelowiges vrye toegang het. Die woorde is vir ons gesê, dit is volbring, dat ons toegang tot die teenwoordigheid van God het, en letterlik sy woning mag betree, dat ons die koning, by wyse van Spreuke, in die middel van die nag mag pla, vir 'n glas water, of met 'n saak, waarmee ons wakker sou kon lê, want hy het altyd tyd vir ons. Sal die koning nie vir ons kwaad word nie? Sal die koning nie sekere tye sonder ons wil wees nie? Nee, hy verwelkom ons. Hoekom? Omdat daar 'n spiksplinter nuwe verhouding tussen die koning, tussen die Here en gelowige mense kan wees, dat daar vrede met God kan wees. Want ons het 'n verhouding van vrede met God. Ons lewe in 'n verhouding met hom, dat daar nie meer vyandskap is nie. En ons onthou mos ook, dat die gordyn geskeur het, en deur die versoeningsdood van Jesus, ons in die allerheiligste mag kom. Versoening met God, maak dit vir ons moontlik. En hierdie nuutgemaakte vredesverhouding, gee aan gelowige mense die toegang tot die Here. Beteken daar is nie meer vyandskap tussen ons en hom nie. Die versoening wat in Jesus Christus gekom het deel van ons gekom. Daar is vrede tussen ons en God. Baie keer dink ons aan vrede mos as net 'n salige gevoel wat ek het. Ek het vrede in my hart, is soos wanneer ek langs die viswater sit of iewerster langs die kalm stroom. Iets van daardie salige gevoel wat ek mag hê. Maar dis baie meer as dit. Dit gaan letterlik oor die viering van die beëindiging van vyandskap tussen skepper en skepsel. En hierdie vrede bring gevolglik toegang tot die eindelose genade en ontsluit vir ons ook nie alleen vrede en hoop vir die oomblik nie, maar ook vir die toekoms, ten spyte en te midde van dit wat ons almal ook kan beleef. Is dit nie wonderlik nie, om
te mag sê, dat ek in die oë van God, in Christus Jesus, 'n BBP is, 'n baie belangrike persoon, 'n VIP, very important person. Maar dan is dit ook so, dat juis wanneer ons dit is, en ons kan roem op en dankbaar kan wees vir die feit van teenwoordigheid van God, en dat ek die kaart het, die kode het, om in sy teenwoordigheid te mag wees, ek uiteindelik ook 'n bepaalde gevolg het daarvan, dat daar ook bepaalde lyding kan wees, wat deel van my is, maar dat ek my ook enigstens op daardie uitdagings, wat deel van my word, omdat ek so 'n persoon is, dat ek my ook daarin kan beroem, dat ek ook daaroor opgewonde kan wees. Dink aan die woorde, wat van Jakobus 1 vers 2, wat sê, my broers, julle moet baie bly wees, wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan, dit stel dit julle in staat om te volhard, en die volharding moet einduit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige gebrek of tekortkoming. Ons swaar kry. Moeilik om daaroor te kan spog, moeilik om ons daaroor te kan beroem, en tog is dit wat die teks enigstens vir ons sê. Maar, so die moeilik, die swaar kry, ook binne in hierdie wêreld, as belangrike mense, wat in die skaduwee van God lewe, hierdie swaar kry lei tot groei, lei tot ontwikkeling, lei tot volharding, lei tot karakter, lei tot hoop, het dieselfde bestemming, naamlik hoop, en dan gaan dit nie daaroor oor 'n stuk selfmarteling, soos wat mense partykeer kan hê in lydenstyd om hulle self seer te maak, om daardeur iets te vertoon van hulle verhouding wat hulle met God het nie. Het gaan nie oor selfopgelegde marteling nie. Dis situasies en omstandighede buite beheer van die gelowige, waaronder hulle partykeer ook kan lei. Maar om ook te weet, in my en jou lewe, as belangrike mense, wat toegang tot die Here het, wat in Christus vrede met hom gekry het, swaar kry in hierdie wêreld is nie straf nie. Daar's 'n daadwerklike verskil tussen vyandskap, straf, oordeel en vriendskap, vrede, hoop. Omdat ons in 'n vredesverhouding met God staan, weet ons dat ons swaar kry in hierdie wêreld nie goddelike straf of oordeel oor ons is nie. Maar God gee vir ons hoop. En die beloftes van toegang tot God. Hy gee dit vir ons huidig en gee dit ook vir ons toekomstig. En ons weet dat te midde van alles ons ook die hele tyd letterlik met ons kaartjie, met ons kode binne in die teenwoordigheid van die Here kan wees. Sy krag, sy moed, sy hoop, sy vrede kan ondervind en daarmee kan lewe. Hoe gebeur dit? Alles berus op die soendood, die versoeningsdood van Jesus Christus. Ek sien iewers waar dit staan, ons hoef nie meer vir God te soek nie, want hy het ons gevind. Ek hoef nie meer iewers te rond te loop en te skarrel om hom in die hande te kry nie. Hy het ons gevind, want verlossing, sy teenwoordigheid, dat ons daar mag wees, is 'n geskenk wat ons kry. Die gawe van die versoening van Jesus Christus, laat ons deel kry aan God se ryk van vrede. Christus het lank reeds, voordat ons kon kies, kom vra vir sondaars, vir my en vir jou, wat geneig is tot die kwaad, gesterf. En vir ons 'n keuse gemaak. Sondaars is onmagtig om hulle self te verlos. En daar's nie sprake van verdienste of mense wat dit darm deur hulle eie bydra of goedheid soort van verdien het nie. Dat ons daai teenwoordigheid mag betree. Dat ons ook die lyding van Jesus Christus enigstens in ons wêreld kan beleef, is nie iets waarvan dit gaan dat ons dit verdien het nie. Iemand sê, as jy wil bydra tot jou redding, as jy so min of meer 2000 jaar te laat. Want uiteindelik het dit in Christus Jesus
na ons toe gekom. Ja, dit is vir ons belangrik om belangrike mense op hierdie aarde te wees. Ek dink baie keer hou ons daarvan nogal om in die teenwoordigheid van belangrike persone gesien te kan word. Maar dit is nie altyd moontlik nie, want ons loop ons baie keer vas by daardie deure waar daar staan reg van toegang voorbehou. En as ons mooi kyk, dan sien ons het nie die kaartjie aan nie. En ons sien dat ons nie die regte kode het nie. Maar dan is dit die wonderlike, is dat ons in die teenwoordigheid van die Vredeskoning kan lewe. Dat ons in die teenwoordigheid van die Skepingskoning, dat ons in sy teenwoordigheid kan lewe. Dat ons vir hom belangrik is en dat ons daarvoor die kaartjie het, dat ons daarvoor die kode het, wat nie vanuit onsself gekom het, dat ons dit verdien nie, maar gekom het vanuit die verlossing, die verdienste van Jesus Christus. Mag dit vir jou 'n wonderlike voorreg wees om te onthou dat dit wat hy gedoen het, was volkome, was vir my, was vir jou. En as daardie gordyn geskeur het, het ek en jy, wat in Jesus Christus glo, ook toegang tot die teenwoordigheid van God. Dra ons die kaartjie, dra ons die kode, die wonderlike voorreg om hierdie Skepperkoning ook Vader te kan noem en enige tyd met hom te kan praat en die heerlikheid van sy teenwoordigheid mag beleef en dit ook mag ondervind. En mag ons ook in ons lewe, wanneer ons ook iets van uitdagende tye beleef, ons nie mismoedig raak nie, maar ons ook verheug binne die lyding, binne moeilike omstandighede, omdat ons weet dat die Here ook saam met ons is en dat ons ook kan groei binne in ons lewe, dat ons enigsins, soos as 'n mens die woord sou kon vertaal, met Engels sou kon sê, blameless voor die Here kan wees, volledig kan wees, soos wat hy uiteindelik ook vir ons wil hê. Here, baie dankie dat u vir ons u kinders gemaak het, dat ons u heerlikheid kan deel, dat ons deel aan u koninkryk het. Dankie dat ons met ons hande wat baie keer vuil is, ons gedagtes wat nie altyd reg is nie, die werke wat ons doen, nogtans in Christus geregverdig is. Dankie dat u eerste vir ons 'n keuse gemaak het, dat ons 'n keuse vir u kon maak, en dat ons op grond daarvan ook 'n keuse vir ander elke dag kan maak, en u liefde so gestalte laat vind in hierdie wêreld, dat ander nie anders kan, as om ook getrek te word, om deel daarvan te wil wees nie. Dankie dat u mense red, dat u mense verander, dat u mense ook nuut maak, deur die werking van die Heilige Gees, deur die wedergeboorte. Doen dit ook elke dag, tot u eer en tot u verheerliking. Baie dankie, dat u ons koning is, dat u ons Vader is, dat u ons Here is. Amen. Ek bid, dat die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met jou en joune mag wees, elke dag, tot Jesus kom. Amen. Ek hoop jy het 'n baie mooi dag, en 'n geseënde week voor jou. Totsiens.